Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Red jouself, het hulle geskree, terwyl hulle spot met hom dryf en teen hom laster. Red jouself. Min het hulle geweet en hulle het eintlik baie min geweet. Jesus het homself nie gered nie, want hy was eintlik besig om hulle te red. En terwyl hy aan die kruis gehang het in daardie laaste ure, was hy nie gevul met woede of met 'n wrok teenoor diegene wat hom getuister, gemartel en op die ou einde vermoor het nie. Nee, selfs terwyl hy aan daardie kruis gehang het en besig was om te sterf, was hy gevul met liefde en deernis, soveel so dat hy gesê het in Lukas 23 vers 34: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit is moeilik om te begryp. Tot en met sy laaste asem wou hy net hê ons moet by hom wees. Wou hy net hê dat ons met God verenig moet word. En hierdie woorde van hom weerklink deur die hele geskiedenis. Hy bied steeds vergifnis. Hy tree steeds vir ons in. Hy wil steeds vandag dieselfde ding hê. Ons vir ewig. Ek is so dankbaar dat hy nie homself daardie dag gered het nie. So dankbaar dat sy oë nog altyd op ons was. Die rede waarom Jesus nie 'n leer van engele geroep het om hom te red soos wat hy kon nie, was omdat hy eerder sy lewe wou prysgee as om op te gee op jou. En ons sukkel om so groot liefde te begryp. Want ons het niks om dit aan te meet of mee te vergelyk nie. Hoor vandag. Niemand het jou nog ooit so lief gehad soos wat Jesus jou het nie. En niemand sal ook ooit nie. Baie mense sê hulle is lief vir jou, maar God het vir jou gewys hoe lief hy jou het. Hy is so lief vir jou dat hy sy enigste seun gegee het. Toe Jesus vir jou gesterf het, het hy eintlik in wese gesê: Ek het jou so lief dat ek eerder sal sterf as om sonder jou te lewe. Here, vandag word ek stil voor U, soekend om U dieper en beter te leer ken. Ek bid dat U my hart en verstand sal oopmaak om die omvang en die diepte van U liefde vir my en vir die hele mensdom te verstaan. Mag U Gees my lei om werklik te begryp hoe wyd, hoe lank, hoe hoog en hoe diep U liefde is. In Jesus naam bid ek dit. Amen.